Welkom by almal se mikrofoon. Jy's ingeskakel op Waterberg Stereo 104.9 FM. Ek is Lindel Smit en vandag is my woorde min, want ek deel self met rou. Ek moes my ma afstaan. Sy is nou by Liewe Jesus. Dis een ding om 'n ma te verloor, maar dit is iets anders om vir 2 weke langs haar bed te sit en saam met haar deur elke vlak van sterwe te gaan. Van pyn na rusteloosheid, van woorde na stilte. Ek onthou haar arms om my nek wanneer ek haar regop gehelp het. Sy kon nie meer sterk praat nie, maar die een sin wat altyd deurgekom het was, ek is lief vir jou ook, baie lief. Later het selfs daardie woorde verdwyn, en sy het net my hand begin druk, sag, tot sy nie meer kon druk nie. Ek het haar gesien lê, oë wat oopgaan, wyd en staar na iets wat ek nie kon sien nie. Ek het daardie oomblik ervaar toe die Heilige Gees haar kom aanraak, ure voor sy gesterf het. En daardie vrede en kalmte het my ook kom bedek. My ma het vir my iets agtergelaat. Nie iets wat jy kan vashou met jou hande nie, maar iets wat jy voel met jou hele wese, vrede en kalmte. En dis wat ek vandag met jou wil deel, nie antwoorde nie, nie sterk woorde nie, net eerlikheid en vrede. Ek het haar beloof ek sal okay wees, en ek sal, maar ek het ook vir myself daardie ruimte gegee om te huil, om te onthou, en om weer te lag eendag sonder skuldgevoel, want dis wat sy wou hê. I dreamed Mama walked up those heavenly stairs, and meadows for mothers were given up there. They mentioned the million things Mom did for me, things I took for granted and never could see. If there's medals for mothers, for all of the deeds they have done, if there's medals for mothers, Mama, you win every one. A medal of honor was pinned on her there, a medal for duty and kind love and care, a medal for patience she won up above. But the biggest of all was the one for her love. If there's medals for mothers, for all of the deeds they have done, if there's medals for mothers, Mama, you win every one. If there's medals for mothers, for all of the deeds they have done, if there's medals for mothers, Mama, you win every one. Yes, Mama, you win every one. Dit was Medals for Mothers, deur Junita Du Plessis. Waardeer jou ouers, want as hulle eendag nie meer daar is nie, voel jou wêreld leeg, en jy gaan wens jy was meer teenwoordig, meer daar, meer stil, meer dankbaar. Bly ingeskakel later in die program antwoord Shapiro en Haasbroek weer 'n luisteraarsvraag, en in die laaste halfuur is dit weer tyd vir episode 6 van Doodloopspore, Vlugte na nêrens. Moenie weggaan nie. Op jou radio, rekenaar, tablet of jou foon. Ons is saam jou. Love is where you find it, when you find love at home.
clock just now struck 10. And darling, I had to call you to our favorite place again. We know it's wrong for us to meet, but the fire's going out at home, and there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Love is where you find it when you find no love at home, and there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Your lips are warm and tender, your arms hold me just right. Sweet words of love you remember that the one at home forgot. It's time we say it's the last time. Oh, but we keep hanging on. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Love is where you find it when you find no love at home, and there's nothing cold as ashes after the fire is gone. No, there's nothing cold as ashes after the fire is gone. While the choir sings Ave Maria, I was singing with all my heart, and I sent a special prayer up to heaven that you return to me before I fall apart. While the choir sings hallelujah, I was singing with all my heart. Darling, please come back and never leave me again. And this will be the answer to my prayer. And I'll wait
step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off them shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoes. Let's go, cat! Oh, walk the dog. Well, you can burn my house, steal my car, drink my liquor from an old fruit jar. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay over my blue suede shoe. Rock it! For the money, 2 for the show, 3 to get ready. Now go, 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 but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take the help for my blue suede shoe. Well, it's blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Yeah! Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, you can do anything but they hope for my blue suede shoes. Ons het geluister na Chris Els met After the Fire is Gone, en dan was het Percy Sledge met My Special Prayer, en laaste was Elvis Presley met Blue Suede Shoes. Onthou die lewe is kort. Wees iemand wat almal met respek behandel, want niemand verdien om niks werd te voel nie. Bly ingeskakel net hier na Shapiro en Haasbroek aan die beurt. Elke dag in sy dop, elke uur opgekrop. Jy kry een naam, jy kikkels aan, toegespin, binne in die bol gepik. Ek kaart in die pak, ek kaart in die sak, skedelbeen op het dobbelsteen, dans het dans. Vat 'n kans en jy's los. Enkeling, vreemdeling, verstoteling, teruggedraai op die ligte kan. Agterste voor, onderste boor. Vreemdeling, enkeling elke boek is sy plek, elke hoofstuk perfect, gedruk, geset, gepunt, gevlek. 'n saamryklub is goed, maar ons moes my motor gebruik het. Daar's hy! Vinnige vraagie, wat raas so? Die vering. Wag, hier's 'n Superquick net om die draai. Hulle herstel brieke, batterye, skokbrekers, uitlaatpype en bande. Iets fout met jou motor. Superquick herstel brieke, batterye, skokbrekers en uitlaatpype. Vind jou naaste Superquick by superquick.co.za. Superquick, tire experts, closer to you. Besenfees geld. Kom ervaar die hartlike Bosveld atmosfeer by die Weesgerus vakansieoord. Die oord is geleë in die asemrowende natuurskoon van die Waterberg omgewing, slegs 130 km noord van Pretoria. Die privaat instansie bied puikvakantiegeriewe aan die publiek en beskik oor gerieflike chalets as ook woonbaar staanplekke. Met ontspanningsgeriewe waarvan die swembaddens besonder indrukwekkend is, bied Weesgerus vakansieoord ook partytjies, bruilofte en sosiale funksies aan.
aan. Vir spesiale tariewe, kontak Weesgerus Vakansieoord by 014 718 7100. Action Ford Modi Moli, jou een-stop Ford-handelaar in die Waterberge. Ons glo in die gemeenskap van Modi Moli en omgewing. Nie omdat ons moet nie, maar omdat ons kan. Skakel ons vandag by 014 717 1054 vir die beste pryse en diens gewaarborg. Dit is nou weer tyd vir Shapiro en Haasbroek om 'n luisteraarsvraag te beantwoord. Annelien Pretorius van Klerksdorp sê, ek wil graag weet, hoe gaan 'n mens te werk om 'n interdik te kry teen iemand wat jou aanhoudend tuister of lastig val? Wat is die proses, waar begin jy en wat moet jy kan bewys? Rico Hamman gaan hierdie vraag antwoord. Môre Annelien Pretorius, dankie vir jou vraag. Die vraag, hoe gaan mense te werke om 'n interdik te kry teen iemand wat jou tuister, is een van dies wat ons redelik gereeld by Shapiro en Haasbroek ontvang. Die proses is heel eenvoudig en behels 'n aansoek na jou naaste gesinsgeweldhof toe in terme van artikel 2 van die Wet op Beskerming teen Tuistering. 'n Klaer kan dus op die voorgeskrewe wyse by die hof om 'n beskermingsbevel teen tuistering aansoek doen. Die aansoek en beëdigde verklaringe moet by die klerk van die hof ingedien word, waar die aansoek en beëdigde verklaringe onverwyld aan die hof moet voorlê. In terme van artikel 3.1 van die wet wat handel oor die oorweging van 'n aansoek en die uitreiking van 'n tussentydse beskermingsbevel, moet die hof 'n aansoek wat ingevolge artikel 2.7 aan hom voorgelê word, so gou as wat redelikerwys moontlik is oorweeg en kan vir daardie doel enige bykomende getuienis wat hy mag goeddink oorweeg, met 'n begrip van mondelingse getuienis. Indien die hof tevrede is dat daar 'n prima facie bewys is dat die respondent aan tuistering meedoen of meegedoen het. 2. 'n klaar leed lei of kan lei indien 'n beskermingsbevel nie onmiddellik uitgereik word nie. En 3. Die beskerming wat verleen moet word deur die tussentydse beskermingsbevel waarskynlik nie verwesenlik sal word indien voorafgaande kennisgewing van die aansoek aan die respondent gegee word nie, moet die hof, ondanks die feit dat die respondent nie kennis van die verrigtinge gegee is nie, 'n tussentydse beskermingsbevel teen die respondent uitreik. By die uitreiking van die tussentydse bevel moet die hof gelas dat die bevel op die voorgeskrewe wyse op die respondent beteken word. Die bevel moet ook die respondent opdrag gee om op die keerdatum in die bevel gespesifiseer redes aan te voer waarom die finale beskermingsbevel nie uitgereik moet word nie. Indien die respondent op die keerdatum verskyn en die uitreiking van 'n beskermingsbevel teenstaan, moet die hof voortgaan om die aangeleentheid te verhoor. Behoudens artikel 9, subartikel 5, moet die hof na 'n verhoor 'n beskermingsbevel in die voorgeskrewe vorm uitreik indien hy op 'n oorwig van waarskynlikhede bevind dat die respondent aan tuistering meedoen of meegedoen het. Dankie Annelien, ek hoop ek kon jou vraag kortliks beantwoord en bietjie meer duidelikheid skep oor hierdie kwessie. Indien jy enige verdere vrae of advies nodig het, is ons by Shapiro en Haasbroek Prokureurs meer as bereid om jou by te staan. Dit was Rico Hamman van Shapiro en Haasbroek Prokureurs. Ek wil graag vir Shapiro en Haasbroek vandag opreg bedank vir hul waardevolle bydraes om ons luisteraars se vrae te beantwoord. Julle insigte en kennis help nie net om duidelikheid te bring nie, maar stel ons ook in staat om ingeligte besluite te neem. Dankie dat julle tyd maak om deel te wees van ons program en bereid is om julle kundigheid met ons te deel. Ons waardeer dit opreg. Die is jou stasie in die Waterberge. Ek en jy sou nog baie bou, maar toe alles om ons val. Ek wil oud word saam met jou. Kan jy dit nog onthou? Al die dinge wil jy ons kon al lank al opgee. Ek is by jou elke tree. Ons sal alles moet gee.
kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk in jou oog, gaan myself verloor. As ek dieper gaan wegraak in jou oor. As ons soen kan nie voel, is bedoel. Kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk in jou oog, gaan myself verloor. As ek dieper gaan wegraak in jou oor. As ons soen kan nie voel, is bedoel. Kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk, jy wil weet hoe ek vergeet van al die dinge wat ek en jy nog wou doen. Maar ek onthou weer as ons soen. Ek onthou weer as ons soen. Die maan kan my breek en beklei, net om jou weggekry van my. Maar ek onthou weer as ons vry. Ek onthou weer as ons vry. As die wolke en die storms om ons donder, wil ek hê jy moet weet. As ek snik, sal ek 'n bid en elke oomblik sal ek vir jou gee. Ek kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk in jou oog, gaan myself verloor. As ek dieper gaan wegraak in jou oor. As ons soen kan nie voel, is bedoel. Kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk in jou oog, gaan myself verloor. As ek dieper gaan wegraak in jou oor. As ons soen kan nie voel, dis bedoel. Kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk. Ek kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk in jou oog, gaan myself verloor. As ek dieper gaan wegraak in jou oor. As ons soen kan nie voel, dis bedoel. Kyk hoe kry jy daai vat my. Kyk. Kyk. Die is Waterberg Stereo 104.9 FM. Love, I've been looking for a while. Been close a couple times. Man, she's hard to find. In towns, everywhere along the map. Well, I've traveled there and back. And I wonder where she's at. Yeah, maybe she's in Dallas, cheering for the Cowboys. Maybe laying low down in Mexico. I know she loves the sunshine. Yeah, maybe she's in Vegas, at a table dealing blackjack. Hey, if you wouldn't mind, see her out tonight. Tell her she's mine. Come on. Life, it's a crazy ride, isn't it? And I'm loving every minute, but it'd be better with her in it. Maybe she's living in a small town, and she's taught to fear the Bible, but she's got a couple friends that she runs around with, dancing with the devil. Maybe she's sitting in a cafe,
Big brother rode an Indian Scout. It was black like his jacket, American spirit hanging out of his mouth, just like our daddy. He kick-started that bike one night and broke mama's heart. He pointed that headlight west, out where the wild things are. He'd call me up every couple of weeks from South California, talk about the desert and the Joshua Tree and his pretty girl stories. How we bought an Airstream trailer and a Jeep 45 guitar. Said, little brother, you love it out here, out where the wild things are. Whoa, it's hearts on fire and crazy dreams. Whoa, the nights ignite like gasoline and light up those streets that never sleep, where the sky goes dark, out where the wild things are. I called my brother from the back of that plane the second I made it. We started drinking on the strip in LA, and then it got crazy. Ended up at a house in the hills with some Hollywood stars, kissing on a blonde in a backyard pool, out where the wild things are. Jy luister na Almal se mikrofoon op Waterberg Stereo 104.9 FM. Ons het geluister na Brendan Piper met Kyk, gevolg deur She's Mine van Keith Moore, en dan laas het ons geluister na Ivan Roux met Where the Wild Things Are. Ons gaan net na die breek oorskakel na episode 6 van die reeks Doodloopspore, aangebied deur Wouter Botes. Bly ingeskakel. So, dis 2 Billy Beef burgers met skyfies, melkskommels en extra neervlekkies. Dis altesaam R50. Baie dankie. Betaal asseblief by die volgende venster. Die lewe was altyd goedkoper, maar nie als hoe vandag te veel te kos nie. Betaal die land se beste veselpryse by Herotel, soos R499 vir 'n 50 megabits per sekonde lyn met onbeperkte data. Die pryse is so goed. Gaan na herotel.com en vergaap jou aan Suid-Afrika se laagste veselpryse. Imagine a future where everyone is safe, confident and able to thrive. A future where violence no longer exists. At Anglo American, the safety of our people and host communities are our first priority. We are committed to a zero-tolerance approach with regards to sexual harassment, gender-based violence, bullying, harassment, domestic violence, and victimization. Our Living with Dignity Hub, underpinned by our global bullying, harassment, victimization, and domestic violence policy, is addressing these harmful behaviors at the highest levels. Together, we can change the narrative on gender-based violence from impossible to I'm possible. Contact the Gender Based Violence Command Center on 0800 428 428 for support. Together, we are shaping a better future. Anglo American. Doodloopspore. Die geheime van Suidelike Afrika. Nagevors en aangebied deur Wouter Botes. Wanneer jy of ek 'n reis beplan wat 'n vlug na 'n eksotiese bestemming iewers insluit, kan 'n mens nie help om opgewonde te wees nie. Die vlug self is die poort na die vakansie. Suid-Afrika se lugvaartveiligheid is van die heel beste in die wêreld. 'n Mens hoor gereeld die opmerking: ek sal in 'n groot vliegtuig vlieg, maar die klein vliegtuigies maak my bang. Wat egter 'n feit is dat selfs die kleiner vliegtuie 'n baie goeie veiligheidsgeskiedenis het. Dit is heelwat veiliger om 'n vlug mee te maak as om in jou motor lughawe toe te ry.
Enige vorm van vervoer het 'n mate van risiko en dit is iets wat nie gou sal verander nie. 'n Ongeluk en 'n verdwyning word egter in 2 verskillende kategorieë bespreek. Die verdwynings van vlug MH370 van Maleisië en ook die bekende Amelia Earhart wat vermis geraak het, bly in die nuus. Kom ons luister na die laaste minuut van die gesprek tussen die beheertoring van Kuala Lumpur en die later vermiste vliegtuig Malaysian Airlines vlug MH370. Die vlug het vermis geraak in Maart 2014 op 'n roete van Kuala Lumpur na Beijing in China. Neem kennis dat alle lugverkeerbeheer in die wêreld in Engels geskied. Na hierdie gesprek wat ons nou gaan hoor, is daar behalwe vir 1 of 2 klein wrakstukke tot vandag toe geen teken van die vliegtuig gevind nie. Die soektog is reeds amptelik afgelas. Control Malaysian 370. Malaysian 370, Lumpur radar, good morning, climb flight level 250. Morning, level 250, Malaysian 370. Malaysian 370, climb flight level 350. Climb level 350, Malaysian 370. Malaysian 370, maintaining level 350. Malaysian 370. Malaysian 370, maintaining level 350. Malaysian 370. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night. Good night, Malaysian 370. In die jare 1967 tot en met nou is daar in Suid-Afrika ongeveer 10 vliegtuie wat as vermis aangeteken is. Dit sluit vlugte binne ons landsgrense sowel as vlugte van vliegtuie in ons buurlande en ook in Suidelike Afrika in met Suid-Afrikaanse vlieëniers aan boord. Dit is vliegtuie wat vanaf verskillende lughawens of vliegvelde opgestyg het en nooit hulle beplande bestemming bereik het nie. Wat egter van sommige van hierdie verdwynings vreemd maak, is eerstens die afstand van die beplande vlug en tweedens die unieke omstandighede voor en na die vlug. Soos met die Rietbok in 1967, wat die enigste sogenaamde groter lugredery vliegtuig is wat vermis geraak het in Suid-Afrika se geskiedenis, is die ander gevalle van vermiste vliegtuie meerendeels kleiner vliegtuie met 1 tot 4 passasiers. In die Rietbok se geval wat ons bespreek het in episode 1, is die verdwyning gekenmerk deur heelwat omstredenheid. Dit was ook die geval met enkele van die ander gevalle van vliegtuie wat vermis geraak het in die geskiedenis van Suid-Afrika. Ons begin met 'n vlug wat vertrek het vanaf die Wonderboom lughawe in Pretoria die 31ste Oktober 1980. Gunther Jürgen Dreyer, wat op daardie stadium sy privaat vlieglisensie 'n paar weke vroeër geslaag het, het 'n vliegtuig gehuur by die Pretoria Air Charter Company. Dit was 'n 4-sitplek Piper tipe vliegtuig. Hy is vergesel deur André Coetzee. Beide was besig met nasionale diensplig by die Weermag Gimnasium in Heidelberg, Transvaal. Dreyer was van Otjiwarongo in die destydse Suidwes-Afrika. Sy vader was oorlede en sy ma Ruth was steeds in Suidwes. Coetzee was die seun van meneer J. Coetzee van Randburg. Die vliegtuig het om en by 10:30 by Wonderboom lughawe opgestyg met genoeg brandstof om 600 seemyl, so ongeveer 1112 km ver te vlieg. 'n Ruk later het 'n onbekende bejaarde egpaar op die vliegtuig afgekom waar dit op die Burgersfort Leidenburg pad geland het. Dreyer het blykbaar aanwysings gevra na Graskop en het na bewering 'n padkaart en nie 'n lugkaart by hom gehad nie. Hulle het weer opgestyg en is nooit weer gesien nie. Na 'n deeglike soektog deur onder andere die lugmag is dit later afgelas. Die vliegtuig word steeds vermis. Die afstand tussen Leidenburg en Graskop is ongeveer 40 km, wat hierdie 'n baie vreemde geval maak. Ons verskuif nou na 10 Julie 1985. Hier is Bless Bridges met Ruiter van die Windjie van die middel 80s. Weer te vry is die windjie. As hy waai, wil hy waai, as hy draai, wil hy draai, die windjie. Oor al ons die
sy is van die wynkie. En hy dra aan ons oor die gevoel om weer vry te wees. Ryter van die wynkie wil ek bly, vryer as die voeltjies rondom my, op verre lande vertel ek, ouwe strande en die see. Ryter van die wynkie, o so vry, stewig op jou ruggie wil ek ry, en oral waar jy mag swerwe, voer jy my ook altyd mee. Soms as ek slaap ek tussen die blare, deur jou liedjie gesus as jy saggies versteur die blare. Vroeg voor die eerste straalskyn van die môre, is ons twee weer op reis na die vryheid wat vir ons roep. Ryter van die wynkie wil ek bly, vryer as die voeltjies rondom my, op verre lande vertel ek, ouwe strande en die see. Ryter van die wynkie, o so vry, stewig op jou ruggie wil ek ry, en oral waar jy mag swerwe, voer jy my ook altyd mee. Ryter van die wynkie wil ek bly, vryer as die voeltjies rondom my, op verre lande vertel ek, ouwe strande en die see. Ryter van die wynkie, o so vry, stewig op jou ruggie wil ek ry, en oral waar jy mag swerwe, voer jy my ook altyd mee. En oral waar jy mag swerwe, voer jy my ook altyd mee. Die weer was tipies Suid-Kaapse mis, lae wolke en reën. 'n Sakeman en vlieënier Yves Walter Hamoa was op pad vanaf Gaborone in Botswana na Kaapstad in sy vliegtuig. Dit was 'n 2-motorige Beechcraft Baron 58 met 6 sitplekke. Daar was altesaam 4 mense aan boord. Hamoa is deur die beheertoning in Kaapstad meegedeel dat hy 'n nadering met instrumente sal moet vlieg as gevolg van die slegte weer. Hy is gevra of hy 'n instrumentgradering het en het toe bevestig dat hy wel een het. Dit was egter onwaar. Hy is aangeraai om eerder op Woester te land en te wag totdat die weer verbeter. Hy het egter verdwaal en op Robertson geland. Daar het hy en sy passasiers oornag. Die volgende oggend van 11 Julie 1985 het Hamoa en sy 3 passasiers opgestyg by Robertson vir die 148 km vlug na Kaapstad Internasionale Lughawe. Net na opsuiging het Hamoa die toring by Kaapstad gekontak. Hy is meegedeel dat die weer steeds sleg is en is 'n binnewaartse radiaal gegee om te volg tot by Kaapstad Lughawe. Dit het geklink asof hy nie verstaan wat die beheertoring van hom verwag het nie en het die radiaal inligting verkeerd teruggelees. Die vliegtuig is nooit weer gesien nie en is steeds vermis. Voordat ons die derde en laaste vermiste vliegtuig in hierdie episode bespreek, speel ons musiek om almal wie se spore doodgeloop het in vliegongelukke of vermis geraak het saam met die vliegtuig in herinnering te roep. Ons dink aan geliefdes wat agtergebly het en die ondenkbare pyn moes verduur van 'n onopgeloste dood van 'n pa, 'n ma, 'n kind, 'n familielid of vriend wat hulle nie kon begrawe nie. Hier is Westlife met You Raise Me Up. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me,
on your shoulders. You raise me up to more than I can be. When I am on your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Moenie weggaan nie, doodloopspore volg net na die breek. Soek jy die perfekte wegbreek in die hartjie van Modimolle Limpopo, of is jy 'n sakereisiger? Kyk nie verder as Gorgeous Gecko Gastehuis nie. Ons het 18 keurige slaapkamers met en-suite badkamers, heerlike tuisgemaakte maaltye, veilige parkering, 2 sprankelende swembaddens, 2 gesellige braai-areas met wifi. Onthou geriewe vir 40 mense, babatees, vroue dae, doekebraai vir die manne ensovoorts. Laaste maar nie die minste nie, het ons 'n welstandspa. Bederf jouself met ons verskeidenheid behandelings wat jou verfris en vernuwe sal laat voel. Alles onder een dak. Jy sal dan ook vir my Sonika en ons ander gasheer Ellen ontmoet, wat sal verseker dat jou verblyf niks minder as buitengewoon is nie. Gorgeous Gecko Gastehuis is gerieflik naby. Ons is net 120 km noord van Pretoria. Bespreek jou verblyf vandag en ervaar luukse gerief en gasvryheid soos nog nooit tevore nie. Besprekings kan gedoen word by 073 625 8250 of besoek ons webtuiste www.geckonail.co.za. Wonder jy wat die pragtige Waterbergstreek jou kan bied as jy op die laaste minuut besluit om weg te breek? Of wil jy vroegtydig beplan? Ons is opgewonde om ons nuwe program Last Minute at Waterberg aan julle bekend te stel. Elke week sal ons die jongste toerisme nuus bespreek, hoogtepunte van besienswaardighede uitlig en vir jou wenke gee oor die beste plekke om te eet, bly en verken. Toerismelede word ook die kans gegee om hul fasiliteite, geleenthede, spyskaarte en spesiale aanbiedings te adverteer. Moenie Last Minute at Waterberg misloop nie. Elke donderdag om 11:30, net hier op Waterberg Stereo, jou uiteindelike gids tot die beste van die Waterbergstreek. Hierdie program is moontlik gemaak deur Waterberg Toerisme 082 770 1701.
Ons derde bydrae aan hierdie episode het plaasgevind in Junie 2003. Jaco du Plessis van Benoni en Laurens Lou van Pretoria het vanaf Dar es Salaam na Mfoe in Zambië gevlieg op pad terug Suid-Afrika toe. Die vliegtuig het aan Jaco behoort en Laurens was die vlieënier. Die vliegtuig en 2 insittendes is nooit weer gesien nie. Die amptelike soektog het egter eers dae later begin. Die rede hiervoor is wyd bespiegel. Wat hierdie verdwyning interessant maak, is die gebeure wat gevolg het in die dae daarna. Dis veral 'n boodskap wat een Sondag toe hulle verdwyning nog nie in die media bekend was nie, op Jaco du Plessis se pa se antwoordmasjien gelos is wat die families hoop gegee het. Dit klink soos 'n teksboodskap wat elektronies teruggelees word en die grootste deel is onverstaanbaar. Tog is daar een sin in Engels wat baie duidelik sê die Suid-Afrikaners is nie vrag nie. In lugvaarttaal beteken dit een van 2 dinge. Die 2 was nie in die vliegtuig nie, of hulle is nie beseer in die ongeluk nie. Die boodskap bevat ook die name van Jaco du Plessis se pa Gerry, as ook sy ma Marina, en klein Jaco, sy babaseun, wat op daardie stadium 9 maande oud was. Laurens Lou se vrou Gina, se selfoonnommer is ook genoem. Die nommer waarvan dit gestuur is, kon nie opgespoor word nie, maar die families het die boodskap na deskundiges gestuur in die hoop dat hulle meer daarvan sal kon ontsyfer. Laurens Lou en sy eggenote het juis afgespreek dat hulle nie kontak sou maak totdat hy terug is by die huis nie. Gewoonlik as hy in die buiteland is, kommunikeer ons per e-pos, maar ons het afgespreek dat ons nie die keer sal praat nie. Sy sê haar man sou haar beslis laat weet het as hulle nie verlede donderdag sou teruggekom het nie, of as hulle 'n ander roete sou neem. Dit is dalk wat die boodskap wou oordra. Die boodskap, asook berigte uit Tanzanië en Kenia dat die vliegtuig na die tyd op die Jomo Kenyatta lughawe in Nairobi in Kenia gesien is, het die raaisel laat verdiep. Meneer Gerry du Plessis sê sy seun sou nooit so 'n groot fout gemaak het as om in die teenoorgestelde rigting te vlieg nie. Kenia is noord van Tanzanië. Du Plessis Jr. ken die roete en het dit op daardie stadium al vir 5 jaar gevlieg. Lou was ook 'n beroepsvlieënier. Buiten die vliegtuig se navigasie-instrumente het Jaco 2 GPS-toestelle by hom gehad. Ek kan nie glo dat hy so van koers sou raak nie. Dit was ook 'n mooi weersdag in Tanzanië en daar was nie rede dat hulle sou verdwaal nie. Albei families was ook seker dat die 2 op pad terug was na Suid-Afrika en dat hulle nie ander draaie wou maak nie. Du Plessis se pa het toegegee dat daar dalk ongeruimthede betrokke kon wees, maar hy wou hom nie steur aan gerugte nie. Ondertussen het Tanzanië sy soektog na die vliegtuig afgeskaal. Die land se hoof van burgerlugvaart het gesê, die soektog sal net heeltemal afgelas word indien die vliegtuig of die wrak opgespoor is. Jaco du Plessis se pa het egter bevestig dat hulle die soektog nie sal laat vaar nie. Hy het toe iemand na Tanzanië gestuur om onafhanklik van die owerheid moontlike leidrade op te volg. Hoewel albei families vasglo dat die 2 mans binnekort tuis sou wees, het die gewag sy tol begin eis. Ons emosies ry wipplank. Eers is daar goeie nuus en skielik is daar weer slegte nuus. Dit is baie uitputtend, het Du Plessis gesê. Mevrou Lou het gesê sy sal positief bly ter wille van haar en haar man se dogter Renée en hulle seun. Die raaisel is steeds onopgelos. Om uit te vind wat gebeur indien 'n vliegtuig wegraak, het ons met Henk Kraai gaan gesels hier van Wonderboom Lughawe by die Blue Chip Vliegskool, om uit te vind wat presies is die prosedure wat gevolg word indien 'n vliegtuig wegraak. Henk, wat gebeur indien, sê maar byvoorbeeld, 'n groot passasiersvliegtuig wegraak wat onder radarbeheer is? Wouter, soos ons nou gepraat het, is daar baie verskillende scenario's en ons gaan na die eerste ene kyk na die groter vliegtuie en hoe hulle wegraak. Hulle is onder radiobeheer van 'n kontrolekamer en hulle beheer die vliegtuig. So daar sal 'n sekere rapporteringspunte wees waar die vliegtuig gaan moet rapporteer en indien hy op so 'n posisie nie rapporteer nie, sal hy as vermis verklaar word. Ons 3 fases waarin ons beheer, hierdie fase sal die in-surfa fase wees. Dit beteken dat die vliegtuig vermis is of ons nie om in die hande kan kry nie en daar sal dan op verskeie maniere na hom gesoek word. Eerstens sal daar gekyk word, kan ons hom op verskillende frekwensies in die hande kry, kan ons hom op radar nog sien en so probeer om te sien of hy werklik weg is en of daar net fout met die vliegtuig se radiokommunikasiesisteme dalk kan wees. Wat is die tyd wat 'n vliegtuig gegee word
voordat 'n mens kan begin bekommerd raak? Elke vliegtuig sal 'n tyd hê wat hy moet rapporteer of 'n posisie hê waar hy moet rapporteer. As ons die in-server fase kyk waar ons na hom begin soek, dan sal dit 30 minute wees waarna hy vermis is of nie kommunikasie met hom kon gehad het nie. Dan sal ons die in-server fase betree. Ons gaan 'n bietjie oor na die kleiner vliegtuie soos wat hulle bekend staan. Ons het 'n geval in hierdie episode bespreek of gaan bespreek waar 'n persoon geland het op 'n pad wat eintlik heeltemal onwettig is tensy dit 'n noodgeval is. Hulle was 2 passasiers in 'n kleiner 4-sitplek vliegtuig. Hulle het toe vir die mense in die omgewing gevra in watter rigting hulle 'n sekere rigting wou gaan. En wat toe gebeur het is hulle het vir die volgende 40 km tussen die 2 dorpe spoorloos verdwyn. In so 'n geval hulle het die vliegtuig gehuur, so niemand het regtig na hulle gesoek op daai stadium nie. Dit was slegs familielede wat agtergekom het, maar hierdie ouens het nie uitgekom by die punt waar hulle uitkom nie. So as jy 'n vliegtuig huur, is dit 'n bietjie miskien meer riskant, maar as jy onder 'n vliegskool se beheer is dit baie meer veilig, sou ek sê. Is dit reg so? As ons na die kleiner vliegtuie kyk, sit ons baie in 'n posisie waar ons nie beheer word deur lugtorings nie. Daarso praat ons met mekaar en rapporteer ons posisies onder mekaar. In so 'n geval waar jy deur vliegskole of kleiner maatskappye vlieg, word daar na jou gekyk. So daar sal tye wees wat jy aan hulle moet rapporteer. Ons sal presies kyk hoe laat die vliegtuig waar moet wees en hy sal vir ons sê as hy daar land. Indien hy nie daar land nie, sal ons dan self ons emergency response plan soos dit bekend staan begin volg en eerstens die vlieënier probeer soek. As ons hom nie in die hande kry nie, al die lugbeheertorings bel en hoor of hulle van hom gehoor het. Dan volg ons prosedure om te kyk. Baie van die kere as dit op klein dorpies is, kan jy die polisiestasie bel en vra, ry asseblief uit en gaan kyk of die vliegtuig wel op die lughawe staan of nie. Indien ons dit nie reg kry nie, gaan ons na die volgende stappe toe en rapporteer dit na ons lugbeheertoring toe. En ons het wonderlike mense wat daar so elke dag werk om die vliegtuie te soek en hulle het ongelooflike koneksies reg oor die land om ons dan te help soek indien so 'n geval werklik plaasvind. Wat baie belangrik is tydens opleiding en so aan. Daar word, wat jy nou gesê het, baie goeie beheer uitgeoefen. So met ander woorde, as jy 'n vlugplan invul, wat vereiste is as jy sekere vlugte doen met opleiding, dan word die telefoonnommer of die selfoonnommer van die vlieënier of die persoon in beheer van die vlug neergeskryf. So dis die eerste punt. Hy word gebel of hy word geskakel en dan die ander probleem is, partykeer is die selfoon se battery nie meer reg nie, so jy kan die ou nie in die hande kry nie. Dis dan wanneer jy byvoorbeeld vir mense vra, gaan kyk asseblief, hy moes op, sê maar Rustenburg geland het, is hulle daar of is hulle nie. Baie keer word mense vinnig paniekerig oor 'n ding, maar is eintlik nie nodig nie. Korrek, dit is dink ek die eerste, aan die begin van mense vliegloopbaan is dit iets waaroor mens redelik hysteries is en ek sal sê vir al die nuwe vlieëniers se ouers en so, verstaan nie dat mens bietjie later kan wees as gevolg van winde of so wat jou later maak nie. So mense raak vinnig in 'n paniek daaroor, maar daarso kan baie eksterne faktore wees wat kan veroorsaak dat die vliegtuig laat is of nie dadelik vir jou laat weet het nie. Met die wonderlike nuwe tegnologie wat beskikbaar is daar baie trekkerstelsels wat ons in die vliegtuig sit, soos wat ons karre kan trek, soos daar ook met vliegtuie. En dis wonderlike tegnologie om te kan sien waar vliegtuie is en indien hulle dan laat is, kan mense op daai rekenaarprogram ingaan en presies bepaal waar hulle is en hoe laat hulle waar gaan wees. En dit beteken ook dat vlieg deesdae baie veiliger is as wat dit ooit was. Ongelooflik, vlieg is sekerlik die veiligste manier van vervoer en dit gaan net beter raak, dit gaan definitief nie swakker raak nie. So ons is in 'n baie unieke bedryf, baie lekker bedryf en ek glo ongelooflik veilige bedryf as dit reg gedoen word. Baie dankie Henk. Om af te sluit, die lys van ander vermiste vlugte van 1967 tot nou binne die grense van Suid-Afrika, die buurlande en Suidelike Afrika met Suid-Afrikaanse vlieëniers aan boord of vliegtuie op die plaaslike register. Op 21 Februarie 1981 verdwyn 'n 6-sitplek eenmotorige vliegtuig vanaf Terrace Bay na Henties Bay in Namibië. 1 persoon was aan boord. Op 20 Augustus 1990 verdwyn 'n 6-sitplek tweemotorige vliegtuig vanaf Henties Bay na 'n onbekende bestemming. Net die vlieënier was aan boord. Op 24 Maart 1993 verdwyn 'n 4-sitplek eenmotorige vliegtuig by Lüderitz in Namibië. Hy styg op by Riversdal in die Suid-Kaap op pad na Henties Bay, doen aan op Upington vir brandstof en vlieg dan na Lüderitz om te oornag.
Hulle styg die volgende dag by Lüderitz ten aanskoue van Verenigde Nasies soldate op, wat dit later ontken. Die vliegtuig verdwyn met 4 passasiers aan boord. 22 Februarie 1996 merk die verdwyning van die 6-sitplek 2-motorige vliegtuig tussen Oos-London en Durban. Daar was 2 persone aan boord. Die 30ste Desember 1997 verdwyn 'n 4-sitplek 1-motorige opleidingsvliegtuig met 2 persone aan boord wat in die see val by Port Alfred. Alhoewel daar ooggetuies was, is die wrak steeds vermis. Laastens, die 7de Maart 2013, verdwyn 'n herposisioneringsvlug van Suid-Afrika na Ondangwa in Namibië en dan na Sao Tome, die eilande aan die Weskus van Afrika, reg oor Gabon. Die vliegtuig was 'n 2-motorige 19-sitplek vliegtuig met die vlieënier aan boord. Daar word vermoed dat die vliegtuig in die see geval het met eindnadering na Sao Tome eiland. Die seebodem is baie diep naby die eilande en die soektog is laat vaar nadat geen teken van die vliegtuig of wrakstukke gevind is nie. Die moeilikste van al die gevalle van vermiste vliegtuie wat ons bespreek het, bly sekerlik die hoop van families en vriende wat selfs jare na die insident steeds glo dat die vermiste persone enige oomblik by die deur kan instap. Dit is 'n hoop wat in meeste gevalle saam met die agtergeblewenes sterf. Kom ons luister na die verbyvlug van 'n vliegtuig. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag jy met nuwe insig, hoop en moed hierdie dag aanpak. Onthou elke storie maak saak, ook joune. Wees lig, leef met doel en bly luister. Every story has a voice, a path that breaks through the quiet noise. Here's a place where hearts can share, where truth feels soft, but are always there. You're not alone, your voice has might. Your pain, your joy, they both ignite. It's everyone's microphone, where your words can find their home again. Whether you're crying or you're full of hope, this is where you truly begin again. A refuge for